Saterdag 30 Julie 2022. En vandag in hierdie Briekmerke wil ek praat oor 'n ding wat my baie ontstel. En dit is 'n ding wat ook vir my baie kere in konflik bring met mense wat ek mee kommunikeer op die sosiale media platforms en so. Vir my is dit 'n doeteenvoudige saak. As jy jouself as 'n Afrikaner beskou en jy ondersteun vir Zelensky, dan sê ek vir jou, jy's 'n dweper. Want wat in die Donbass aangaan, is presies dieselfde wat met ons Afrikaners in Suid-Afrika aangaan. In die Donbass word die mense gemoor en gebombardeer en wreedaardig aangerand deur daai Zelensky se zatsies, en hier in Suid-Afrika word dit dieselfde met ons boeremense gedoen deur die swartes op die plase. Ons regering rep nie 'n woord daaroor nie, en die Zelensky regering is proaktief betrokke by al daai wreedhede. En dit was een van die kernoorsake dat Putin besluit het, nou is dit genoeg. Want daai Russe wat in die Donbass bly, hulle was in die ongemaklike posisie toe die ESSR uitmekaar uitval. Toe word hulle die oggend wakker en skielik is hulle in 'n ander land. Hulle is nie meer in hulle tuisland nie, hulle is in 'n ander land. En van 2014 af was daar 'n absolute ongebreidelde aanslag op daardie mense daar, op hulle taal, op hulle kultuur en op hulle self fisies. Hulle is gebombardeer en geskiet en ontvoer en verkoop in mensehandel en organe is geoes uit kinders uit en al sulke goed. Dit is wat daai Zelensky zatsies daar gedoen het in die Donbass. En die Afrikaners wat daardie Oekraïne vlaggies waai en wat die Oekraïne ondersteun, julle ondersteun daai moorddadigheid. En moenie vir my kom ander stories vertel nie, want jy luister mos net vir die westerse media. Jy doen nie moeite om te gaan uitvind en regtig te gaan soek wat daar aangaan nie. En as iemand dit sou waag om daardie goed aan te spreek, dan word hulle aangeval en uitgemaak as Putin-liefhebbers of Rusland-liefhebbers of whatever hulle wil uitdink. Ek is so gatvol vir dit, want die bottom line is, wat daai Oekraïense regering daar aanvang en aangevang het met die Russe in die Donbass, is absoluut brutaal, horribaal en totaal onaanvaarbaar vir enige beskaafde, oordentlike Christen mens. So waai jou Oekraïne vlaggies as dit jou lekker laat voel, maar die donder weet, moenie my kom uitskel as 'n Putin-liefhebber nie. Maak jou oë oop en kyk wat gaan aan. En julle my verskoon, ek is driftig oor hierdie ding. Ek is so gatvol vir dit. Ek was net so, toe die oorlog daar begin het, was ek 100% teen Putin gekant gewees. En op 'n dag het 'n joernalis my aangespreek daaroor en in die rigting van die Donbass gewys. Op daai stadium het ek nie eers geweet daar is 'n plek soos die Donbass nie. En toe ek begin lees en sien wat daar aangaan, ja, toe kon ek nie anders nie as om my kop te laat sak en te dink, hoe the fuck kon ek so blind wees? En ek sê vandag vir jou, dink tweemaal voor jy daai Oekraïne vlaggie waai. As jy 'n Afrikaner is en jy waai daai vlaggie, dan is jy 'n verraaier van alles wat goed en Christelik is in hierdie wêreld. Nou ja, nou is my preek ook verby. Kom ons begin na die feite kyk. Ukrainian forces bomb bus station in central Donetsk, where a crowd of commuters were gathered. Warning, 18 plus. Reports suggest a number of people have been killed. Nou oké, laat ek net vir die wat nou nie weet nie wat ingelig is. Donetsk is die hoofstad van die een republiek wat hulle self onafhanklik verklaar het in die Oekraïne. Nou hierdie ding het ek op Telegram gekry en daar is kommentare gelewer wat ek nou sommer vinnig 'n bietjie gaan lees. Killing its own civilian citizens, Kiev decision centers need to see hell. En dan kom hier 'n ou
wat sê dat hierdie bombardering van Donetsk, daai spesifieke geval, wat ek nou vir julle gewys het, is 'n revenge vir die aanval op Venetia. Nou vir die van julle wat nou nie weet nie, Venetia is daar aan die weste kant van die Oekraïne en dis waar die Russe die plek gesteek het met van daai wille missiele van hulle so 'n paar dae gelede, so 'n week gelede. En toe dadelik het die westerse pers uitgevlieg en gesê ja, die Russe bombardeer die civilians. En dit wat agterna uitgekom het en wat deur joernaliste gerapporteer is, was daai plek waar die Russe gebombardeer het, wat almal geskree het, dit is 'n siviele plek. Dit was 'n vergadersaal waarin 'n klomp van die Oekraïense lugmagoffisiere bymekaar gekom het met westerse wapenverkopers. En hulle het daai vergadering of beraad of wat daar gehou oor wat is die goed wat die Oekraïne wil hê. En toe steek die Russe hulle aan die brand. En wat opvallend is, elke kort dan kom daar net so klein berigie uit Kiev uit van 'n offisier wat dood is. Niemand weet regtig hoeveel mense is geklits daar by Venetia nie. En die weste is doodstil, want dit was die top wapensmokkelaars wat daar gewees het. Ek noem hulle smokkelaars hoor, wat daar gewees het. En die Russe het hulle gepeper. En dan gaan dit aan. That is what Ukraine call liberating its citizens from the invaders. Heinous actions. There are no winners in a war, sê hierdie man. Wat baie waar is. En dan gaan die goed aan. It is time to nuke Ukraine. Hierdie ou sê, Putin is gonna win. Dan sê hierdie ou, and they're trying to say Russia bombing civilians. Zelensky must be killed with all his military officials and government. Russia needs to ramp this operation up to end the brutal killing of innocent civilians. Nou, dit is, ek wys julle maar hierdie goed, net dat, hierdie is die goed wat nie in Suid-Afrika gesien word nie. Cowards to bomb civilians. Zelensky with his cabinet is pure devil to the bone. Dan sê hierdie ou, hang the bastards. Dan kom hierdie ou, evacuate all residents temporarily to Russia because they're obviously major targets of Kiev. Dan sê hier iemand, this is a deliberate and blatant mass murder of civilians. Western nations and their puppet organizations are not only complicit to these human crimes, but fallen into the soulless state of completely immoral and spiritual depravity. The West is no longer worthy of respect, nor deserve any recognition or a place within decent human global society. Dit is harde woorde wat daai persoon daar gesê, maar 'n mens moet dit lees en dan moet jy bietjie dink daaroor. En dan sien nog een wat antwoord op daai Putin voorstelling. It's Ukraine killing its own citizens. That's how Zelensky will liberate Ukrainians. Wat hierdie persoon hier sê. En dan kry ons nou 'n reaksie van Lavrov se spreekspersoon. The United States provided intelligence information to Ukraine for the shelling of Donbass using HIMARS installations, Zarakova said. The official representative of the Ministry of Foreign Affairs. And she also said that Ukrainian troops received an order from Kiev to use HIMARS systems against the civilian population. Dit is wat daar aangaan. So julle moet my verskoon dat ek vanmôre so moerig is en gatvol is vir hierdie Afrikaners wat die Oekraïne ondersteun. Maar dis wat gedoen word. Nou het hulle daai wille wapens gekry, in plaas van dat hulle nou hulle gewraakte teenaanval teen die Russe begin, gebruik hulle daai wille wapens wat hulle van Amerika en van die Weste kry en hulle skiet civilians in die Donbass. Dit klomp vuiletters daai man. En toe, net soos wat ons kon verwag het, die Russe se probleem is, hulle is in die noorde kant van die Donbass besig om skoon te maak en af te beweeg suid. Hulle is klaar met Lugansk, nou is hulle besig om af te kom en hulle maak skoon, hulle vee soos 'n besem hoor. En hierdie geskietery van die civilians gebeur baie suid in die Donetsk Republiek. En die Russe wil nie hulle magte nou verdun wat besig is om skoon te maak van bo af nie en laat jump hier na onder toe nie, want hulle het 'n systematiese plan. Maar daar was baie druk op Putin geplaas die laaste paar dae, die laaste week eintlik, oor hierdie gebombardeerery van die civilians daar in Donetsk.
En gister het ek videoklips gesien waar hulle het 'n nuwe vliegtuig wat die Weste nog nie gesien het nie, 'n bomber, het hulle gerelease. Ek kom by dit nou. Nou kyk jy hier, op hierdie skyfie wat ek nou vir jou wys. Footage of the surrender of 18 Ukrainian militants who were sitting in a basement. Which of them is the commander? They were afraid to say. Nou dit is waar die Russe het toe besluit, okay, hulle gaan 'n groep instuur daar aan die suidekant, om net hierdie Oekraïners, wat die civilians so bykom, te begin uitrook waar hulle kan, sonder dat dit nou 'n helse aanslag was. En dan kom ons nou by 'n ding, wat julle moet mooi luister. As jy bietjie die goed volg wat daar gebeur, en as jy na die Britse nuus kyk en so, dan sal jy die storie van Graham Phillips weet. Nou Graham Phillips is 'n joernalis, wat al verslag lewer uit die Donbass uit van 2012 af. Die ou is 'n Engelsman, maar hy praat Russies en die mense daar ken hom. En sy videokanaal, hy vertel die waarheid wat daar gebeur. Hy vertel nie die populêre media narratief nie. En wat belangrik is van Graham se werk, is hy doen onderhoude met die mense. Hy praat met die mense. Nou hierdie was nou in 'n deel waar die Russe die Oekraïners uitgedryf het en skoongemaak het. En toe gaan hy in en hy gaan gesels met die mense op die straat. Nou vra hy hier, and who are your hopes on? Who can help resolve your situation here? Dan sê die vrou, well, someone will be put in place here, i.e. a mayor. Our hopes are on Putin. He is for us, the person who should rule the whole world, Putin. En hierdie onderhoud het ek gesien, waar hy met hierdie klein dogtertjie praat. Julle moet nou verstaan, hierdie mense was vir, ek dink nie julle kan die begrip kry nie. Hierdie mense was vir 5 maande in 'n kelders onder hulle huise vasgekeer. Hulle kon dit nie waag om die straat te gaan nie. Dan looi daai Oekraïners hulle. En hierdie mense is nou uit hulle kelders uit, vir die eerste keer in 5 maande. Nou vra hy vir hierdie dogtertjie, who did it? Nou sê sy, the Ukrainians, who else? The Russians have only been here recently. The Ukrainians, of course, all of them. I came out of the cellar, went home up to the 9th floor, and the only thing that saved me was a big hole through which she escaped the shelling. Then I saw that the gas pipe has been hit and it was in flames. Hy vra haar uit oor 'n woonstelblok wat geskiet is. Nou sê sy verder, Russian, I am Russian. Zelensky said that children must learn the Ukrainian language. I didn't learn it. But you're from here. Sy sê, I am from here, local, not an urbanite. And you're Russian? Diana, Russian, I am Russian. Boys, ek het nou hierdie dogtertjie se gesprek geluister, obviously kan ek die taal nie verstaan nie, maar ek kon aan haar lyfstaal sien. Hierdie is 'n klein Afrikanertjie man, dit is 'n boer, hierdie kind, boerebloed wat hier loop, hoor. En dan, op 'n ligter noot, dis wat nou in Mariupol aan die gang is. Nou julle weet hoe was Mariupol uitmekaar uitgeblaas. A concert in Mariupol, Ukraine. I thought this place was supposed to be a war zone, sê hierdie persoon wat dit gepost het. Dan antwoord iemand, the people of Mariupol are happy that the Russians kicked the Ukrainian regime out. They've been rebuilding for about a month now. It was always a pro-Russian city, and for that they were treated badly by the Azov fascists. En dan hierso, en ek wil hê julle moet kennis neem van wat hier aan die gang is. In Moskou was 'n gedenkdiens gehou vir die kinders wat in die Donbass doodgeskiet is deur die Zatsies. Hierdie gedenkdiens is in Moskou gehou, nie in Donetsk of in Lugansk nie, in Moskou. En wat? Die Weste soos gewoonlik ignoreer dit, and that's the story. Wat ek liewers nou nie verder praat. In Moscow, a rally was held in memory of the children who died in Donbass at the DPR Square near the American Embassy. The participants marched with portraits of the children of the DPR and LPR. Nou neem kennis van hierdie loop met foto's. Die Russe vier elke jaar in Mei
'n dag waar hulle die mense herdenk, hulle noem dit the March of the Immortals, waar, ek kry eintlik hoendervleis as ek van dit praat, boys, waar hulle optogte hou om die mense te herdenk wat deur die nasies doodgemaak is in die Tweede Wêreldoorlog. En hoorie, dit is absoluut verstommend. Daar stap 100.000, 200.000 mense in daai optogte en elkeen stap met 'n foto van 'n voorsaat wat doodgemaak is in Wêreldoorlog 2. Hulle hou daai mense in hulle gedagte en dan kom die Weste en dink hulle gaan die Russe onderkry. Met verstaan, die Russiese haat vir Zatsies is geneties. Die hele volk voel so. En hierdie ding om Putin te bly uitsonder en die middelpunt van jou haat teen Rusland te maak, jy's 'n sot as jy dit doen. En hier is nog 'n foto van daar. Yesterday, Donetsk was a memorial day for children of the victims of the war in Donbass, and city dwellers bring flowers and toys to the monument to the children who died in the conflict zone. Boys, as ek hierdie goed lees, dan raak ek regtig emosioneel. En die feit weet, ek voel saam met die mense wat dink die Russe werk te stadig en te sag. Maar die Russiese weermag is super versigtig om nie civilians by te kom onnodig nie. Waar hierdie Zatsie honde skiet links en regs, hulle skiet doelbewus, die burgerlikes dood. En hier is nou die klip wat ek net nou na verwys het. Ek het nou nie 'n foto van die vliegtuig hier nie, maar hier kan jy sien op die boonste fotootjie, sien jy die vliegtuie daar. Die Russe het 4 van daai vliegtuie van hulle ingestuur om daai artilleriestellings by te kom wat Donetsk so bombardeer. En blykbaar het hulle verwoesting gesaai. Jy kan op die linkerkant onderste fotootjie kan jy sien daai rokebank wat daar lê. Daar was nou baie ander foto's op Telegram gewees en so waar jy kan meer duidelik sien. Die Russe het daai ouens gelooi. Daar was blykbaar vir die laaste 24 uur of so was daar nie 'n geskietery na Donetsk toe nie. On the positions of the Ukraine Nazis in the Advivka direction near Donetsk, fiery hell. It's payback time for the Ukrainian Nazis. Many ugly bastards will not see the dawn. Die mense is, maar kom ons los dit daar, ek dink ek het nou genoeg daaroor gesê. En hierdie wil ek nou net met julle deel. Want die mense, van die mense wat ek mee kommunikeer, kan baie vinnig vir jou vertel, joernaliste word onderdruk in Moskou en in Rusland. En ek wys toe 'n videoklip uit 'n gesprek wat 'n kommentator gehad het en waarin hy sê hoeveel bloggers en vloggers is in Rusland aktief wat uitgesproke teen die oorlog is. En hulle gaan aan, maar in die Weste mag 'n joernalis dit nie waag om teen daai oorlog te berig nie. Dan word hy gekap met al die soort sanksies wat jy kan kry. En hier kom die Britte. Wie anders as daai souties kom hulle met 'n ding uit wat my verstom het. Graham is een van hulle eie burgers. Luister wat doen hulle. For the first time, the United Kingdom has included a citizen of its country on the sanctions list. It was Graham Phillips, who covered a military operation in Ukraine. His accounts were frozen. Graham worked as a journalist in the Russian media and also covered events in Ukraine on his YouTube blog, describing what was happening from the unfavorable side for the Ukrainian and Western rhetoric. The list states that the video blogger published media content that poses a threat to the territorial integrity, sovereignty and independence of the Ukraine. Dit is wat daai Britte doen. Maar kyk, ek gaan nie oor hulle praat nie. Ek beskou hulle as, laat ek nie die woord gebruik nie, maar hulle het my voorsate uitgemoor hier in hierdie land. Hulle het moerbye onheil oor ons volk gebring. En hulle het ons land beroof en besteel. En dit is vir my net absoluut verstommend dat hulle bekke so groot is, maar die bliksems
dans in die voetspoortjies en op die tune van die Amerikaners, want hulle het nou te sleg geword om hulle eie tune te speel. En hulle eie land is besig om te vergaan, maar hulle wil China en Rusland aanvat. Die bliksems kan nie eers immigrante op 'n rubberdak keer nie, nou wil hulle die Russe aanvat. Boys, en ek gaan nou op hierdie noot nou stop, want ek is nou regtig, ek is opgewerk. Hierdie ding oor die Donbass Bombardering lê nou al vir 'n lang ruk swaar my hart. En so dag of 2 gelede het iemand my weer aangevat oor dit. En ek het myself nogal goed beteel en gehou, maar ek het net besluit, ek gaan hierdie ding vandag doen spesifiek, dat die Afrikaners verstaan wat die bliksem is, daai zatsies besig om te doen. Nou ja, dis Saterdag, lekker dag vir julle en julle gaan natuurlik seker braai. Lekker braai.